My naam is Louis. Ek ken die helfte van julle. Die ander helfte seker leer oor die volgende maande. Ek is, julle het al 'n bietjie gehoor van die korporasies, of ver die nou eintlik die prinsipaal is, ek weet nie die regte naam is nie, maar groot baas. Hy het die hele korporasie ding begin jare terug geswaan. So hy is, al die korporasies is deel van wat hulle noem die Welvaart Korporasie Alliansie. So hy is ook deel van hierdie groot groep wat julle mense nog baie van sal hoor in die volgende maande. Dis die groot gesambreel organisasie wat hulle noem UCS, United Community System. Dan is daar allerlei ander organisasies onder dit. So ek is deel van die media groep, ons noem onsself UCS Sisamo, wat staan vir, dis 'n media organisasie, dit staan vir Sight, Sound and Motion. So ons het die mandaat om al die projekte wat landwyd en op die ou en wêreldwyd gaan gebeur, moet ons dokumenteer. Ons moet al hulle bemarking doen, wat ook al, die radio, televisie, printmedia, sosiaal. So ja, dis kort waar ek is, maar dan is daar nog 'n groep wat ons noem Can Adventures. Dit is ook name wat die mense sal in die volgende tyd meer van sal weet. Can Adventures is nou weer, hulle is betrokke met landwyd projekte, events te organiseer om ons ander projekte meer bewus te maak, soos ons konstruksiemaatskappye onder andere. Hulle noem dit die Motor Group of Companies, so ons moet al hulle projekte dokumenteer en maak. Ja, so dit is dit. So ons Sisamo gaan daai Can Adventures gebruik as 'n platform om al die bemarking te doen. Dit is.